Goeiedag. Ons is in die eerste week van Lent. Dit is 'n deel van die kerkseisoen waarin ons harte voorberei vir die dood en die opstanding van Jesus. Ons wil dikwels nie na die moeilike omstandighede, die tye en werklikhede van die lewe toe gaan nie. Ons sal alles in ons vermoë doen om dit te vermy. Ons gooi onsself in werk of stokperdjies, ons bly besig of ons vul ons lewe met afleidings en soms selfs met verslawings. Dikwels het ons groter toegang tot geleenthede en hulpbronne, selfs 'n groter invloed hierop. Daarom is dit sekerlik baie wys van die vroeë kerkvaders gewees om so 'n seisoen, soos Lent, eenkant te sit, juis om ons soontoe te vat, om die moeilike vrae en die realiteite in die gesig te staar en om saam met Jesus dit te betree. In Lent volg ons Jesus die woestyn in. En in hierdie jaar na daardie plekke waarheen ons dikwels gaan. Hierdie week verken ons wat gebeur wanneer ons onsself met ander vergelyk. Kom ons luister saam na vandag se skrifgedeelte. Seën die wat julle vervolg. Seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is vir alle mense. Ek wonder hoe jy oor hierdie woorde van Paulus voel. Hy nooi ons om nie net ons nie met ander te vergelyk en jaloers of agunstig te wees nie. Hy nooi ons om verder te gaan, om ander te seën, selfs hulle wat jou vervolg. Paulus bou natuurlik hier op die woorde van Jesus se bekende preek op die berg. Toe Jesus sê, julle het gehoor, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle dat julle 'n slegte mens nie moet teengaan nie. Nie as iemand jou op jou regter wang klap, draai ook die ander een. So lees ons in Matteus 5. Nou wat beteken dit om iemand te seën? Ronald Rollheiser skryf dat ons die prototipes daarvan sien aan die begin van die Ou Testament en die Nuwe Testament. In die skepingsverhaal sien ons hoe God alles skep, hoe hy dit sien en verklaar dat dit goed is. En dan in die Nuwe Testament, Jesus se bediening begin met sy doop. Ons sien hoe die hemele oopgaan met 'n stem uit die hemel wat sê, jy is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Om iemand te seën beteken nie om hulle te vlei nie. Dit is om iemand raak te sien vir wie hulle ten diepste is. Deur God geskape, 'n geliefde van God. Rollheiser skryf verder dat ons iemand seën deur hulle energie te sien en die energie te eer as 'n bron van vreugde en as 'n bedreiging. Dit vra vir ons om dit te doen vanuit 'n diep belewenis en vaarding dat jy self ook God se geliefde is. Iemand wat die Here voorsorg en onderhou. Wanneer jy hiervan seker is en vertrou op God se voorsiening in jou eie lewe, dan kan jy ook iemand anders te seën. So kan ons jong mense seën deur hulle raak te sien en met waardering te kyk na hulle menswees. Ek kyk wat sê jou lewe, jou aksies is 'n bron van vreugde. Dis goed dat jy hier is. Dit is die bevestiging van wie jy ten diepste is. Jy is 'n geliefde van God. Iemand geskape met unieke talente en gawes. Jy's 'n geskenk vir ons wêreld. Ek hoop dat die goeie en mooi ook vir jou sal gebeur. Dis wat 'n seën is. En dan nooi Paulus ons om bly te wees vir hulle wat bly is, om meegevoel te hê teenoor hulle wat hartseer is. Nou dit kom nie van selfs nie. Ons is dikwels so opgeneem in ons eie wêreld. Hier is 'n uitnodiging om stadiger deur die lewe te gaan, om ander raak te sien en onsself in hulle skoene te plaas. Nou om bly te wees vir 'n ander se voorspoed en suksese vra natuurlike volwassenheid. Nou wanneer ons 'n skaarsheid mentaliteit het, dan is dit baie moeilik om vir ander mense bly te wees. 'n Skaarsheid mentaliteit sê die lewe het beperkte hoeveelhede en geleenthede. En wanneer ons so leef, dan kyk ons na mekaar as 'n kompetisie. Wanneer jy sukses verhaal, dan verloor ek. Maar Jesus nooi ons na 'n ander soort lewe. Ons kan maar net om ons kyk en 'n ander prentjie in die natuur sien. Dis een van oorvloed. Daar's altyd meer. En alles wat ons weggee, ons liefde, ons talente, ons energie, is so saad
wat geplant word en wat groei en wat net meer word, 'n oorvloed mentaliteit. In die Letgids lees ons vandag van 'n Duitse woord, Vreuden, vrede. Dit beteken letterlik vreugde, vreugde. Dit beteken dat ek bly is oor die sukses van ander mense. Kyk maar meer wat gebeur as sportspanne wanneer iemand 'n drie druk of 'n paaltjie vat of 'n doelskop. Die ander spelers hardloop na daai speler. Toe ons deel in jou sukses en vreugde. Ons deel in die vreugde van 'n ander en dit beteken om op die uitkyk te wees vir die sukses van ander. Dit beteken om met 'n oop hart na hulle stories te luister, om vrae te vra en ook te sê dat ons saam met hulle fees vier. In jou tyd van stilte vandag, wil ek jou nooi om bietjie terug te dink aan 'n keer toe iemand aan jou hulle storie van sukses gedeel het. Dalk vir al iemand wat nie jou vriend is nie. Wat het jy vir jouself gesê in daai tyd? Van jouself, van die lewe of van God? Hoe was dit vir jou om dit te hoor? En kan ek jou nooi om dan vandag met God daaroor te praat in jou gebed. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons saam kan dra om na u woord te luister. En dankie dat u ons ontmoet daar waar ons is, met u oop arms van liefde. Here, help ons om ja te sê vir die uitnodigings wat u na ons toe rig, en om ook so u droom vir ons wêreld te laat kom. Ons vra vandag saam vir die genade van 'n lewe vry van vergelyking. Amen.